Ek is nou redelijk vreemd gewired hierso. Excuse toch, ek wil net vir julle sê, ek is nogal vreemd gewired. Want iewers het hierdie ding onder my belt ingegaan en ek weet nie hoe nie. Dit gebeur nou as 'n dominee oor die tou trap. Ok, ek gaan maar in my sak sit, dan gaan dit nie soveel plaag nie. Maar baie welkom aan allemaal ook hier by hierdie belydenisdiens. Lyk my allemaal is nou besete. Net hierdie ding so 'n bietjie trek, anders gaan hy moeilikheid maak. Goed. Ek het gewoonlik maar die gebruik ook dat ek voor die diens, omdat ons net die een diens het, die afkondigings maar voor die diens hanteer. By die twee deure is daar twee houers wat u kan vir die kollektes afdra vir die diakonale fondse. Dis onder die diens gewoonlik en dan by die deure wat ons gewoonlik het gaan vir die teologiese studentekas. Ons verjaarsdag vandag verjaar Margaret van Rooi en die 12de Marnus Hatting, die 13de Hardes Huystek, as ook Klarieke Huystek, hulle is 'n tweeling, en dan die 14de Neil Venter, 15de Magdalie de Kok, as ook Helene Weyers, en die 17de Jolandrie Venter. Ons dink in ons gebede aan die volgende lidmate wat siek is: Louis van der Walt, sisters Anna Janse van Rensburg, Magdalena Williams, Dimpels Bester, Dinkie de Plessie en Mariana Miller. Ook een woord van gelukwensing van die kerkraadse kant af en die diakens, vir al ons belydeniskatekisante wat volgend hulle geloof bely, en ook een gelukwensing aan al ons ouers. Ek gaan later dit so reël, omdat ons spasie min is hier in die voorkant, dat ek het gewoonlik nooi die ouers na vore en ek gee vir hulle die Bybel en die presente en die goeders, sodat hulle dit aan hulle kinders kan oordra, dat daar iets van 'n simboliese handeling is, dat hulle nou die pad en die verantwoordelikheid op hulle kinders oordra. Maar ons kan nie allemaal hiervoor gaan huisves nie, daarom gaan ek het, maar na die tyd as ons vir die kinders gaan toesing, gaan ek vra dat die ouers ook allemaal sal opstaan en dan gaan die res van die gemeente sit en dan gaan ons hulle ook die seënbede toesing uit lied 305. Maar ek sal vir julle alles aankondig so met die tyd wat dit kom. Ons meelewing gaan aan broeder Hennie Swanepoel wat by sy kinders in Pretoria kuier en hy daar van die trappies afgeval en redelik seer gekry. So hoop jy hy sterk weer gou aan. En ons dink ook aan broeder David de Plooi wat ernstig siek is. Ons mikpunt vir 1000 Bybels het hier die afgelope 2 of 3 weke, dink ek, 'n bietjie stilgestaan as gevolg van die feit dat ons nie die geldjies inbetaal het nie. Ons weet nie precies hoeveel is daar nou nie bygekom nie, maar ons sal sien sodra dit dan inbetaal word. U kan die almanak, dit is met die dagstukkies en al die gegevens van die kerke en hulle adresse en predikante en telefoonnommers en dies meer, kan u koop teen R100 so almanak by die maak eers die bestellings daar by die administratiewe beampte by Tries Otto en dan kan ons dit so op hierdie wyse bestel. Die diakonie benodig nog een enkel bed. Lyk vir my, hulle het reeds 'n stoof gekry, want hulle het ook vir 'n stoof gevra. So lyk my, die is daarom al daar. Lyk my, dit is al wat ek op die oomblik wou sê, buiten, nee, daar is ander goedjies by. As dit nou gewoonlik nie daarin is nie, dan vergeet ek het baie keer. Extra pannekoeke is beskikbaar, kom koop het in die saal teen R5 per pannekoek. Goed. Kom ons buig voor die Here en ons sê, wie is die Here vir ons? En dan gaan ons sy seën ontvang. Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede word vir julle geskenk van hom wat is, wat was en wat kom,
en van die 7 geesten voor sy troon, en van Jezus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood het opgestaan het, die koning van die heersers oor die aarde. Amen. Ons sing saam uit lied 184 verse 1 en 3. Ek het gedink om dat ons dit sing, omdat ons vol dankbaarheid is en lof is voor die Heere. Lof sing die Heere, die eeuwige sing tot sy Heere, en wat daarop volg. Verse 1 en 3, lied 184. Ek lees vir ons die wet van die Heere uit Deuteronomium 5. Die Heere het gesê, ek is die Heere jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Heere jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot in die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die en wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou soos die Heere jou God jou beveel het. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daarom dink dat jy in Egypte 'n slaaf was en dat die Heere jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Heere jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Heere jou God jou beveel het, dan sal jy 'n lang lewe hê en sal het goed gaan met jou in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy vrou begeer nie, jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of sy slavin, sy bees of donkie of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Terwyl ons sit in 'n posisie waarin ons, as het ware ons nederigheid ook bewys, ons moes eindelijk kniel voor die Heere in verootmoediging, sing ons uit Skrifberuiming 8:1, die tweede vers, en hier gaan dit oor die Pinksterbelofte. Gee my Heilige Gees aan julle, wat die krag verleen en trou, om te wandel in sy weë en sy wet te onderhou. En julle sal in die land van seën, deur my seën verkry, waar ek 'n God vir julle sal wees, julle volk sal wees vir my. Oh,
nou saam. Onze Vader wat in die hemel is, ons buig voor U en aanbid U als ons liefdevolle Vader, wat ons ook verzorgt met die keer van U seëninge. U gee vir ons wonderlijke reën wat ons so nodig het. U verzorg ons met U liefde en U genade op een geestelike vlak, zodat ons vandaag samen met jong mensen kan deel in hulle geloofsbelijdenis dat U hulle God en Vader is, Jezus Christus hulle verlosser en zaligmaker, en die Heilige Geest die een is wat hulle nieuwe mensen gemaakt het, geloof aan hulle skenk en voortdurend vernieuwe, zodat hulle sonder skroom ook vandaag U naam voor ons en allemaal kan bely. Wil U ook hierdie jong mense vasthou, zodat hulle nooit uit die handen sal val nie, nooit van die liefde geskei sal word nie, nooit dier U gees verlaat sal word nie. Maak hulle ook getrou in hulle dienswerk en aanbidding van U. So dra ons elkeen van hulle aan U sorg en U genade op. Ons dank U vir gelowige ouers wat hulle oor jare in die vrese van U naam groot gemaak het. Vir kategete en hulpkragte wat hierdie jong mense van U geleer het om bo alles ook U lief te hê. Ons dank U Here dat U steeds in die harte van kinders woon en werk, zodat ons U werk in hulle lewens kan sien en U daarvoor kan loof en prys. Seën U ook hierdie eredienst, zodat alles mag afloop tot eer en verheerliking van U driemaal heilige naam. Seën ook die verkondiging van U woord hier en elders vandag waar U saaiers uitstuur om die woord te saai. Laat die woord op vrugbare akkers val, zodat daar vrug en opbrengs kan wees tot verheerliking van U naam. Ons bid ook vir elkeen in ons gemeente wat vanweë siekte, ouderdom of ander redes nie hier kan wees nie. Vertroos en versterk hulle met U genade en gees. Gee U vir ons blydskap oor ons verlossing, zodat ons vandag voor U mag jubel en juig. Laat ons vreugde nie net gesien kan word nie, maar laat het ook diep en opreg uit ons hart uitkom. Here, neem alles weg wat nog scheiding maakt tussen ons en U. Seën U ons gemeente met liefde en goeie werke, zodat ons mekaar sal opbou en U daardoor verheerlik sal word. Ons bid alles ter wille van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons gaan nou saam lees uit 2 Timoteus 3 en met die oog daarop gaan ek soontoe, is van vers 10 af tot en met vers 17. En hier kry ons die laaste opdrag, dis die opskrif wat daar staan, laaste opdrag aan Timoteus. Paulus is in die tronk en dit is waarschijnlijk zeker die heel laatste keer wat hy met Timoteus dan ook praat. Maar jy het my nagevolg in leer, levenswandel en levensdoel, in geloof, geduld, liefde en volharding, in vervolging en ontbering, soos my te beurt geval het in Antiochië, Iconium en Lystra. Wat vervolging moes ek nie alles verduur nie, maar die Heere het my uit allemaal gered. Allemaal wat in Christus Jezus toegewy aan die Heere wil lewe, sal ook vervolg word. Maar goddelose mense en bedrieërs sal voortgaan van kwaad tot erger. Hulle mislei ander en word self mislei. Maar jy, bly jy by wat jy geleer het en wat jy vasglo. Jy weet toch wie jou leermeesters was en jy ken van kleins af die Heilige Skrif. Dit is ook ons kernsgedeelte waarover ek met julle wil preek, waarover die preek gaan. Dit kan jou die kennis bybring wat tot verlossing lei deur die geloof in Christus Jezus. Die hele Skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestryd, verkeerdhede reg te stel en 'n regte leefwyse te kweek, sodat die man wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Maar jy bly by wat jy geleer het en wat jy vasglo. Jy weet toch wie jou leermeesters was en jy ken van kleins af
die Heilige Skrif. Geliefde broeders en zusters, seuns en dochters, en bijzonder ook aan ons katekisante wat vanochtend, of jong mense wat vanochtend hulle geloof bely. Die Heere sorg dat sy werk hier op aarde altyd voortgesit word. Ons moet nie dink, ja, God se werk stop nie. As het by een deur toegemaak word, maak hy een ander deur oop. Sy werk sal nooit stop nie. En hy kan hierdie werk sonder mense doen. Toch gebruik hy mense in sy diens om die evangelie te leef en die evangelie uit te dra, sodat mense kan sien en hoor en weet van die Here. En hy gebruik gewone mense, eenvoudige mense, sondige mense, mense soos ek en jy. In hierdie gedeelte wat ons gelees het, praat Paulus juist met Timotheus, was die dominee van Efese gewees, en hy was nogal een jong oukie gewees, hier van 22 jaar, en hy was een sieklike ou gewees. En hy het baie keer teruggedeins, vooral wanneer die ou ringkoppe van die gemeente bykie ernstig gepraat het en goeders gedoen het, dan het hy bykie teruggedeins. Nou kom hy en hy praat met hom hier, aan die einde van sy lewe in die tronk, skryf hy vir hom, en hy sê vir hom, dat gelowiges word eintlik voortgedra, en die kerk van die Here word gebou, wanneer daar uit gelowige ouerhuise kinders kom wat gelowig is, wat weer uit hulle gelowige kinders sal hê, ensovoorts. Maar boonbehalwe gelowige ouerhuise, doen hy dit ook deur sy woord en sy gees. En dis die twee gedagtes wat ons nog gaan kyk. Kom ons gaan kyk eerstens, hoe die Here sy woord voordra in gelowige ouerhuise. Ons ontmoet vandag vir Paulus in die tronk, binnenkort word hy ter dood veroordeel, 4 vers 6. En nou skryf hy die heel laaste keer uit die tronk in Rome aan een van sy jong leerlinge wat by hom moet oorvat. Waarmee sal Paulus hierdie jong man toerus vir sy dienswerk? Wat sal Paulus sy heel laaste woorde wees aan hierdie jong man? Sy heel laaste boodskap aan hierdie geestelike kind van hom, wat hy groot gemaakt het, of help groot maak het. Wat lê God die Heilige Gees op sy hart, om hierdie geliefde geestelike kind van hom, nou as het ware, te gaan uitstuur in die lewe? As sy lewe tot die einde kom, waarmee gaan hy vir Timotheus bemoedig, om die werk van die Here voort te gaan? Wat sal hom inspireer om te sê, ek kan gaan werk, want daar gaan vrug wees. As ek en jy op ons sterfbed was, wat sou ons vir ons kinders, of dalk geestelike kinders, of goeie vriende, dalk sê, wat hulle moet gaan doen? Paulus weet dat daar gaan bittere zware tye kom vir hierdie geestelike seun van hom. Hy weet van die verwoestingswerk wat die Satan in die gemeentes gaan inbring, en dan wys Paulus hierdie geestelike kind van hom eerstens op die verbondsband, daar die ooreenkoms wat die Here met ons sluit, om te sê, jy is myne. Dit het gebeur gewoonlik by ons doop, waar ons gemerk is as die eiendom van die Here, waar hy sê, jy behoort aan my, ek roep my naam oor jou uit, jy behoort aan my. En van daar af, al het jy nog nie iets verstaan nie, gaan ek jou vasthou, en gaan ek as Vader vir jou sorg, gaan ek Jesus Christus jou verlos, gaan ek in die Heilige Gees in jou hart kom woon, sodat jy my uiteindelik sal kom bely, my Here en my God. En dis waarop hy omwys in die eerste plek, op daar die verbondsband. Hoor net hoe sê hy dit, jy weet toch wie jou leermeesters was, en jy ken van kleins af die Heilige Skrif. My kind, wil Paulus sê, gaan kyk toch waar het die geloof in jou leven wortel geskiet. En nou weet ons van sy oma Lois en sy ma Eunice, vanuit die ouerhuis vrome vrouwe in sy leven,
en Paulus is een geestelijke vader. Hulle het hom in kontak gebring oor jare, van dat hij ook klein kindje was, het hom oor jare in kontak gebring met die Here. En so het die Here deur daar die ouerhuise, sy oma en sy ma, het hy as het ware sy liefde in die harte van Paulus, van Timotheus voortgedra. Op een plek in hierdie brief sê Paulus ook vir Timotheus, ek denk aan jou oprechte geloof, diezelfde geloof, precies diezelfde geloof, wat al in jou oma Louis en in jou ma Eunice was, en wat daarvan is ek oortuig, want die mens kan het sien, ook in jou hart lewe. As Paulus nou by sy geestelike kind kom en om toerus uit die woord om uit te gaan, dan herinner hy hierdie kind van hom oor daar die geloofsbande wat in die verbond voortgedra word, van dat jy ook klein kindjie was, nog niks geweet het nie, en uiteindelik opgegroei het, en daar die ouers en pa en ma vir jou vertel het, van die Here en huisgodsdienst gehou het, en hulle al meer en meer vir jou kerk toe gebring het, toe jy nou al kan begin stil sit, jy weet ons hoe gaan het, en hulle jou geknyp het, en al die goeders wat hier hulle gegaan het, en nou sit jy hier so doodstil. Ons ken daar die pad van die ouwers, nee. Hoe hulle uit een wonderlijke, gelovige ouwerhuis julle gebring het tot waar julle hier is. Langs die weg van ouwerhuise, laat die Heere sy kerk groei en aangaan. En dis wat Paulus op Timotheus wil sê. Langs die pad van oupas en oumas, en ek hoop ja, die oupas en oumas is ook vandag hier, vaders en moeders en kinders, langs die pad van geestelike vaders en geestelike moeders in die gemeente, kategete, hulpkragte, binnen die verbond, Godse verbond, daar waar hy met julle begin het, toe hy sy naam oor julle uitgeroep het, en gesê het, ek merk jou, jy is my eiendom, jy behoort aan my, en vandag, weet ons, jou enigste troos in lewe en sterwe is, ek behoort aan die Here Jesus Christus. Ek behoort aan Christus. Is dit nie wonderlik nie? Dit mag Timotheus nooit vergeet nie. As hy nou die werk van die Here gaan voordra, dan moet hy onthou, ouerhuise is van kardinale belang, dit is verskriklik belangrik. Want die kerk van die Here kan nie groei as daar nie ouerhuise is. Nou ja, jong mense, as die jong man Timotheus dit nie mag vergeet nie, geld het soveel te meer vir julle. Want julle gaan nou die kerklike lewe selfstandig in, die aanslag gaan baie wees, Satan gaan sy best doen om julle van hierdie geloofsbande los te slaan. Want as jy moes nou in een streng ouerhuis gewees het, en die haartjies was kort gesny gewees, en jy gaan daar uit, en jy kom die eerste keer op universiteit, dan word die haare langer, dan word ons een keer sin soms, en als ek goed is, en dan kry ons een arm, wat ook nogal bietjie gelig kan word, en so voort. En kort voor lang, dan vergeet ons, wat pa en ma van ons geleer het, in die ouerhuis. Vergeet ons hierdie verbond, wat die Heere ons bind, ook vandag hier, aan mekaar. God wil hê, jy moet onthou waar jy van die Here geleer het, moet dit nooit vergeet nie. Jy kan jou nie losmaak van Godse verbond met jou ouerhuis nie, want daar begin die verbond van die Here. Jy het vanuit jou ouerhuis, vanaf gelovige ouers en geestelike vaders en moeders uit die gemeente geleer. Ons kan ons nie losmaak van waar ons nou is nie, waar ons vandaan kom nie. Ons kan ons nie losmaak van die roeping wat die Here nou vir ons gee om vanuit hierdie verbond vorentoe te leef nie. Daarom is die kerk belangrik, waar jy die verbondsband met gelowiges sien en beleef, huisgesinne, ouers, kinders. Gelowige jongman, gelovige meisjes, kies, ek moet elke keer om hierdie ding loer vir jou, maar jy sal verstaan, he.
Wil jy vanoggend hoor hoe die Here sy werk voortsit in die kerk? Maar jy, bly jy by wat jy geleer het en wat jy vasglo. Moenie, nou dat jy jou geloof in die Here bely het, daardie verbondsband met jou ouerhuis en jou geslagte, oupas en oumas en daarna vergeet nie. Dit is juist deur jou wat God sy werk wil voortsit. Julle wat vanoggend hier julle geloof bely, die Here sê, ek wil met julle 'n pad ook aangaan, sodat wanneer jou pa en ma en oupa en ouma nie meer daar is nie, ek met julle kan werk. Dis juist deur jou wat God sy werk wil voortsit, selfs as jou pappa en mama gesterwe het. Julle het mos gehoor wat so wonderlike dinge sê hulle vir julle, hoe hulle julle toegerus het. Hou daarby. En julle kleinkindertjies wat nou hier so sit, ek praat ook met julle toetjies hier so voor, nee. Luister mooi. Weet julle wat, nee, julle wat nog katkesasie loop, en wat nog nie hier is waar hulle nou is, nee. Die Here sit sy werk in die kerk voort, wanneer kinders luister, as ouers met hulle praat, en hulle doen wat papa en mama vir hulle sê, en uiteindelik, dan hoor hulle die Here deur papa en mama, vir hulle sê, doen so en maak so en maak so. Want eintlik as 'n mens, ongehoorsaam is aan jou ouers, is jy eintlik ongehoorsaam aan die Here. Moenie dat as papa en mama praat, moet hulle nie vergeet nie. Moenie hulle wegjaag of hulle sê, ag, hulle praat so met ons. En ook hier in die kerk. Die dominee kan baie keer met ons praat, maar luister na papa en mama. Oké. En moenie hulle wegjaag. Die kategete, die mense wat vir julle katkesasie gee. Luister na hulle. So, hoor wat sê die spreekedrigter, my seun, hou vas aan wat jou vader jou voorskryf, wat jou moeder jou leer, moet jy nie in die wind slaan nie. En ouers, wat 'n belangrike taak gee die Here nie vir ons om te werk, om sy werk voort te sit nie. Die Here wil deur ouers sy werk voortsit in hulle kinders, en daarom vra hy, laat jou kind groei in die geloof. Papas en mamas en ander geestelike leiers, gaan dien die Here, sodat hulle julle werk kan sien, en vertel vir julle kinders, en vertel dat God by julle sal wees, en so sal sy werk voortgesit word. Sodat hierdie kinders, wat vanoggend hulle geloof bely, na jou dood, nog hier in die kerkbanke sal sit, omdat jy hulle geleer het om dit te doen. Die Here dra sy werk nie alleen voort deur gelowige ouerhuise in die verbondslyn nie, maar daar is ook 'n tweede saak waarop Paulus sy gelowige kinders se aandag op wil vestig. Hy sê dat God sy werk ook voordra deur sy woord en sy gees. As ons hierdie woord los, dan kan ons maar los om kerk toe te kom. Dan beteken kerk wees niks. Wat het Timoteus geleer van sy ouers en leermeesters? Luister net, en jy het ken van kleins af die Heilige Skrif. Jy ken die Bybel, Timoteus, van jou kinderdae af, is jy al geleer daarmee. Baie van ons moet 'n ou kinderbybeltjie. Letterlik beteken die woorde van kleins af, eintlik van babatyd af beteken dit hier. God het met sy woord en gees al in jou begin werk van babatyd af. Want weet jy, baie keer as die babatjies daar in die moederskamer sit, sien hulle iets van die orde. Hoor hulle sing, daar's iets al wat ingegrif word in hulle wese. Later van tyd kom sit hulle hier in die kerk en hulle sien die mense staan op en die mense sit en daar word iemand wat praat en gepreek en so, en hulle sien iets hiervan. Dit gaan nie by hulle verby nie. Van kleins af hoor jy die Heilige Skrif, sê Paulus vir Timoteus. God het met sy woord en gees al in jou begin werk van babatyd af. God het al in jou gewoon en gewerk met sy gees en woord, toe jy nog nie eers daarvan bewus was nie.
Jy moet nie dink dat dit onmoontlik is dat die Heilige Gees in 'n kind sy hart kan werk wat nog nie eers amper kan praat nie. Want ons lees bijvoorbeeld in Lukas 1 vers 4 dat toe Elisabeth by Maria of Maria by Elisabeth haar tannie aankom en sy verwagtend is met Jesus Christus en toe spring Johannes op in die moederskoot van Elisabeth. Nog in die baarmoeder, toe erken daar die kind al die kracht van Jesus Christus, wat leef in Maria's se baarmoeder. So ons moet voorzichtig wees om te dink, dat die Heilige Gees nie kan woon in klein kindertjies nie. Hy kan. Die wind waai waar hy wil. Hy kan doen wat hy wil. Hy kan die harte al reeds aanraak van klein ou kindertjies. Ek het al van die wonderlikste belydenisse gehoor van 3, 4, 5 jarige kinders. En dit moet Timoteus ook onthou, dat agter die opvoeding van ouers, hulle is besig, hulle leer vir julle, maar agter hulle woorde, agter wat hulle sê, staan die Here. Met sy woord, met sy gees, soos hy beloof het, ek sal my gees op julle lê, en met hierdie woord sal ek in julle harte indra. So staan hy self agter ouers. Selfs as ouers nie meer daar is nie, is dit nog God die Heilige Gees, wat deur die verkondiging van die evangelie, die kerk by mekaar maak, die kerk laat groei. Daarom moet Timoteus nie alleen vasthou aan sy gelowige ouers wat hom geleer het, en die geslagte deur wat hom gebring het in die kerk nie, maar hom moet vooral vasthou aan die woord van die Here, waar deur die Heilige Gees werk. Wat hierdie woord in kinderharte wat laat lewe. Dat hy ook kindjie soos daai sal kan sê, ek is lief vir die Here. Nee. As Paulus vir sy kind sê dat hy van kleins af die Heilige Skrif ken, dan weet hy dat Timoteus ook die God van daardie skrif ken, dat die woord en die gees lewe in sy hart kom wek het, een nuwe verandering gebring het, dat daar 'n persoonlike band tussen hom en die Here bestaan. Dat die moed is ook kan sê, soos hierdie kinders vanoggend, hierdie jong mense, skies jy, is nie kinders meer nie. Ek het God lief. Ek het God lief. Jy kan dit sê, ne? Ons het gehoor uit hulle belydenis. Deur die liefdeswerk van God, die Heilige Gees, deur sy woord, nie op 'n ander manier nie. Hy doen dit langs die weg van die woord en die gees. Wat hy daar die liefde in ons harte inwek. Paulus weet dat die gees ons deur sy woord lief maak vir die Here. En dit is hier die liefde vir die Here wat ons dring om vir God te kan lewe, vir hom te werk, in sy diens te staan. Ek kan vir julle reguit sê, julle kan nie vandag hier staan en bely, ek weet die Here lief nie, as daar nie 'n verhouding tussen julle is, jou en God. Jy moet die Here lief hê, dan sal jy vir hom lewe. Dan sal die Here sy kerk kan laat voortgaan en voortleef in die liefdes, in die harte van mense wat hom ken, wat hom lief het, om net liefde dring jou om te leef vir God. En my vraag vir oggend vir julle as jong mense, en dink maar daaroor, ek bevraagteken julle nie, ek vra maar net, vra jouself af, ek moet hierdie selfe vraag vir my afvra. Het ek die Here regtig lief? Het u die Here regtig lief? Het ek die Here regtig lief? Want as jy die Here regtig lief het, sal God se dienswerk voortgaan en voortleef. Dit sal nooit stop nie. Selfs wanneer
wanneer die antichrist komt, zal die kerk nog leven. En wanneer Christus met die wolken komt, zal daar nog een kerk wees. Omdat zijn werk voortgezet wordt, omdat daar liefde was. Voor die gemeente van Efes, die heel eerste gemeente, wat hij skryf in die Openbaring, sê hy vir hulle, julle is wonderlijke werk wat julle doen. Maar als één groot probleem wat ik met julle het, julle het my nie meer lief soos altijd nie. Julle het julle eerste liefde verlaat. Nooit mag ons die liefde voor die Heere verlaat nie, want dan gaan Godse kerk doodloop. Die Heere kom en hy stort sy liefde in ons, in julle harte. Toe sy seun vir julle sondes betaal het, en hy sy geest vir julle gegee het om die diep binne in julle hart te kom woon. Dus jy is hierdie liefde van God wat nou in julle hart woonplek kom maak. En dis hierdie liefde vir die Here wat hy wek, wat vir julle sê, ek wil deur julle my kerk bou. Gaan leef vir my. Want die liefde vir my sal jou ook laat vasthou aan die woord, sal jou laat vasthou aan my verbond, sal jou laat vasthou aan medegelowiges wat deel is van die verbond. My vraag is, geliefdes, erken jy nog dat die Here sy kerk vergader deur sy woord en sy gees? Erken jy nog dat hy dit doen in ou huise? Hou jy vast daaraan dat jy geleer word uit hierdie woord wat jy van kleins af geleer het, gaan jy daarom vasthou, gaan jy sê, hierdie is my kostbare klein nood, ek kan nie sonder die woord van God leef in my lewe nie. Want die gees werk deur die woord. Jy kan hom nie losmaak van mekaar nie. As jy die woord gebruik, is die gees daar om dit te verduidelik en oor te dra. Of gaan ons die gees bedroef? God sal aanhou werk, maar dan sonder my. God wil vir julle jong mense in sy diens gebruik, sodat sy werk kan voortgaan. Hy roep julle vandag, as julle sy naam bely, dan roep hy julle onmiddellik tot diens. Hy sê, nou moet julle gaan werk. Nou wil ek deur julle my kerk voordra en laat leef. Daarvoor sal julle jong mense en elkeen van ons moet vashou aan God en sy verbond en sy woord. Want die voortgang van die kerkse werk verplig elkeen van ons oud en jong, maar jy, bly by wat jy geleer het en vasglo. Maar jy, ja jy in die enkelvoud, jy Timoteus, jy Christen, jy vrou, jy man, jy jong mens, jy kind. Bly by wat jy geleer het. Moenie daarvan afwyk. En as jy hier in die kerk uitstap, vat het saam met jou. Dit is hoe jy kan deel in die werk van die Here, dat het voortgesit word. Achter Christus aan. Achter die woord aan. Achter die gees aan. Achter verbondsouers aan. Achter verbondsgelowiges aan. Gaan het ook die pad wees wat jy gaan volg, broeders, sisters en kinders. Maar gaan het ook die pad wees wat jylle gaan volg, jong mense. Achter die verbond aan. Achter Jezus aan. Achter die gees aan. En sy liefde. Mag die Heere vir julle die kracht gee. Want die Heere roep julle vandag, sit my werk voort. Morgen oor morgen, is julle hier in die diakensbanke, dalk ouderlingsbanke, sit daar die werk voort. Moenie, as ek oor 5 jaar kom en ek dalk al oud is en afgetree is en sovoors, sê, waar so is so en so? O nee, ek weet nie, hulle het nie, hulle het al uit die kerk weggeraak, ons weet nie meer waar so. Nee, moenie dat dit gebeur nie. Moenie dat dit gebeur nie. Hou vast aan die Here, hou vast aan sy woord. Hou vast aan wat ouers vir julle geleer het.
want dit werkt door die lijn van die verbond, dan zal God ook vir julle vasthou, door sy geest, door sy woord, en sy greep, zodat niemand julle uit sy handen sal ruk nie, dat niemand julle van sy liefde sal skei nie. Hou vas. Amen. Ons gaan oor tot die bevestiging van hierdie kinders, wanneer hulle hulle geloof bely, en ek lees aan u die formulier voor, maar voordat ek dit doen, kom ons bid net kortliks saam. Trouwe God en Hemelse Vader, ons dank en loof u, dat u deur die woord ook met ons praat, en dat u ons ook roep om voort te gaan, en voort met u werk te laat voortgaan, deur jong mense wat u geloof bely, of bely in u, dat hulle u lief het. Here, sit dan so u werk in die verbond voort, met ouders, met kinders, met grootouders, en wanneer hulle nie meer daar is, ook met hierdie jong mense wat vanoggend hulle geloof bely. Ons draal aan u sorg, u liefde, u genade op, wil u met hulle, met u gees hulle altyd versterk en krachtig maak, zodat u hulle deur u woord bemoedig sal word om aan te hou om die kinders te bly. Ons vra dit in Jesus' naam. Amen. Geliefdes in die Here, God het in Jesus Christus ons Here die verbond van genade met ons en ons kinders opgerig. As kinders en erfgename het ons deel aan die volle rykdom van die deel, weldade van hierdie verbond, maar word ook tot gehoorsaamheid aan en aanvaarding van die verbond geroep. Daarom moet ons, moet verbondskinders, wanneer hulle tot die nodige insig gekom het, hulle geloof openlik in die midde van die gemeente bely, as ook hulle voorneme, om deur die kracht van die Heilige Geest die verbondsgemeenskap met God te onderhou. Gelei deur die Geest van God en sy woord, het hierdie broeders en susters die kerkraad gevra om hulle geloof hier openlik te bely. Nadat hulle behoorlik onderrig en ondervra is, is die kerkraad daarvan oortuig dat elkeen van hulle toegerus is om tot so persoonlike belydenis oor te gaan. Terhalwe word aan elkeen van hulle nou afsonderlik die geleentheid daartoe gegee. Ek vra dat julle sal opstaan en op die volgende vraag sal antwoord. Ek kom nou hier voor die aangesig van die Here en in die midde van die gemeente om u geloof te bely. Waarom vra ek u om opreg ook hierdie vraag te beantwoord? In die eerste plek, glo u in die enige ware God, Vader, Seun en Heilige Gees, in wie sy naam u gedoop is, gemerk is, afgesonder is as Godse kind? Glo en bely u dat, al is u in sonde ontvang en gebore en nog steeds tot alle boosheid geneig is, u nog in Christus geheilig is, verlos is, gered is, skoon gewas is, deur die Vader tot sy kind aangeneem is, en deur die Heilige Gees in jou hart tot 'n nuwe gehoorsaamheid opgewek is. In die derde plek, glo en bely u dat die ouwe Nuwe Testament die woord van God en die volkome leer van die saligheid is, soos dit ook in die belydenisskrifte van die gereformeerde kerk uitgedruk word en in die kerk hier geleer word. In die vierde plek is dit u voorneme om hierdie genade van God en hierdie leer tot die einde van u lewe standvastig te volhard. Die verbondsgemeenskap met God te onderhou, om van harte lief te hê en in gehoorsaamheid aan sy woord om te dien, van die wêreld en sy begeertes en begeerlikhede af te sien, die lewe en saligheid buite u self in Christus Jesus te soek, en so hierdie belydenis van u met 'n godvreesende lewe te bevestig, is daar die voortlewe as kind van God. In die laaste plek, vyfde plek, beloof u terwyl die volle gemeenskap met die kerk van God nou vir u ontsluit word, om as 'n lewende lid van die kerk die bediening van die woord en die sakramente ywerig te soek, u gawes gewillig en met vreugde tot nut en saligheid van die ander lede en tot opbouing van die koninkryk van God aan te wend, en dat u u aan die christelike vermaning en tug sal onderwerp as u miskien in leer of lewe sou misgaan. Al ken ek julle baie, baie goed, nee, weet ek,
in so 'n situasie vergeet die mens sommer net so na. En daarom het ek maar 'n lysie hier voor my. Kom ons begin by 'n punt. Hoe antwoord jy hierop, Monique? Francis? Ja. En Storm? Ja. Nou, wie is volgende? Dit is dan Jordan, hè? En Vian? Eldie? Marie? Waar jy hier openlik jy geloof bely en Godse verbondsbeloftes wat in die doop verseël is. Die Here het gesê, ek sal jou God wees. Ek sal vir jou sorg, ek sal jou verlos, ek sal my gees in jou laat woon. En hy het dit gedoen toe jy gedoop is. Want anders sou jy nie hierdie belydenis kon doen nie. Hy was getrou aan sy beloftes. Hy het gedoen wat hy gesê het. Waar jy hier openlik jy geloof bely het in Godse verbondsbeloftes wat in die doop verseël is, aanvaar het, wek ons jy op in, om, in die, om hierin te volhard. In die naam van ons Here Jesus Christus heet ons jy hartelijk welkom om in die volle gemeenskap met die volk van God te kan lewe. Mag die God self van alle genade wat ons tot sy ewige heerlikheid in Christus Jesus geroep het, nadat ons 'n kort tydjie gelei het, U volmaak bevestig, versterk en grondves. Aan hom die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Ek vat net hierdie papiertjie saam, anders kan ek goeders vergeet. Ek gaan nou vra, broeders en susters, dat ons sal opstaan en nou saam met hulle, dat hulle gaan dit beleef die eerste keer, sal opstaan en saam met hulle die geloof bely. Dit gaan op die bord wees en dan gaan ons, waar ons oor die Heilige Gees se werk bely, gaan ons uit Skrifberuiming 12:2, die laaste twee werke, verse sing oor die werk van die Heilige Gees. Dit sal ook op die bord wees. Kom ons staan op dan, van ons, met saam bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die lewendes en dooies te oordeel. Kom ons sing nou die laaste twee verse van Skrifberuiming 12:2. En al die ander toekies daarmee saamgaan, Jesus blykbaar ook 'n kip gehad.
En wat iemand gemaakt het, maar het lijkt so lekker. Ik vang het, dit is net bij de computer. Nie al die so begin nie. Ek ons kyk of ek achter mekaar het. En hy kan, ja, jy, lyk my jy het recht gesit, baie geluk en baie seën vir jou, en mag die Here ook by jou wees. Francis, baie geluk, baie seën, baie sterk, en die wees al die lief vir jou. Hoe stom het net net gemaakt het? Stom baie geluk hoor, het hy baie getrouw het. Hou is het so vol hoor. Mag die Heer vir sê. Jordan, you didn't speak much, but when you say something, it was with grace. And you know God. May God bless you and be with you. Jan, ek gaan soms verdeel. Baie geluk hoor, baie seën en sterkte vir jou. En hou by wat jou ouers op jou geleer het. Elwee, ek het gedoog, ek kan nie stille ou wees in die klas waar jy was nie. Baie, baie geluk hoor, baie seën vir jou. En jy het mooi ouers, dra voort wat hulle vir jou geleer het. Het my nogal verras, my sê. Nou ja, Marie, baie geluk hoor, jy kom uit 'n prachtige gesin, met prachtige sissies, wat die Here goed ken. Kyk ook na hulle voorbeeld, en volg jou ouers, hulle het jou mooi gedoen. Maar jy sien in sterkte, en jy is altyd vrede. Terwyl ons allemaal nou gaan sit, gaan ek vraag dat die ouers van hierdie kinders ook sal opstaan. Asseblief. En dan gaan ons vir hierdie jong mense, saam met die ouers wat nou staan, ook die seënbede uit lied 305 vers 3 sing. Ons gaan afsluit met
Psalm 71 verse 4, 10 en 12, en daarna ontvang ons die seën, en dan kan ons van achteraf uitstap, en die kan maar buiten gaan, al die ouders, as ook die kinders, geluk wens, baie dankie.